Genesis 13. Abram het toe met sy vrou al hulle besittings en Lot Egipte verlaat en noordwaarts na die Negev getrek. Abram was baie ryk aan lewende hawe, silwer en goud. Hulle het van plek tot plek deur die Negev getrek op pad na Bethel toe, na die plek tussen Bethel en Ai, waar hy voorheen kamp opgeslaan het. Dis die plek waar Abram destyds die altaar gebou het. Hier het hy weer die Here aanbid. Lot, wat saam met Abram was, het ook baie klein vee, groot vee en tente besit. Maar Abram en Lot kon nie meer by mekaar woon nie, want die weiveld was te klein vir hulle groot troppe vee. Hulle kon dus nie meer saam boer nie. Boonop het die Kanaaniete en die Ferisiete ook destyds nog in die land gewoon. Toe ontstaan daar 'n rusie tussen Abram en Lot se veewagters. Abram het die saak met Lot bespreek. Hierdie getoos tussen ons veewagters moet einde kry, het hy gesê. Ons is tog naby familie. Kies jy enige deel van die land, dan gaan ons uitmekaar. As jy ander kant toe wil gaan, sal ek hier bly. As jy verkies om hier te bly, sal ek elders heen trek. Lot het rondgekyk na die vrugbare vlaktes van die Jordaanvallei in die rigting van Soar. Die hele gebied was waterryk soos die tuin van die Here of die vrugbare Egipte. Dit was nog voor die Here Sodom en Gomorra vernietig het. Toe kies Lot die Jordaanvallei en trek ooswaarts. So is die twee mans van mekaar af weg. Terwyl Abram in die land Kanaan gebly het, het Lot sy tente tussen die stede in die vallei opgeslaan naby Sodom. Die inwoners van hierdie gebied was sleg en het baie teen die Here gesondig. Nadat Lot vertrek het, sê die Here vir Abram: "Kyk 'n bietjie rond in alle rigtings, sover as wat jy kan sien. Die hele land wat jy sien, gaan ek vir jou en jou nageslag as permanente eiendom gee. Ek gaan vir jou soveel afstammelinge gee dat hulle net soos die stof op die aarde nie getel kan word nie. Kom, trek nou kruis en dwars deur die land, want ek gee dit vir jou." Daarna het Abram sy kamp verskuif na die groot bome van Mamre, naby Hebron. Daar het hy 'n altaar vir die Here gebou.